West is population. Western Cape Town. 12 Avenue, Rotary. Hoe het jou verhouding met jou familie, hoe het dat hy geïmpact? Ja, dat was baie zwaar hard op my gewees kom. Maar kan het liever met jou in 'n gesig sê, waar jy ek het tik in elke nacht en jaar ten so staan, daarop mense inbring en hy wat vir hulle Afrika by ons huis gewees het nie nog. Ons van tik. So, as I'm precies, as ek kry, attention man, sien jy nou. Right, wat ons sien nie die feit dat ons ander mense reik maak, elke dag, sien jy nou. Hy is ons een dankbaar. Jy vir my meer elaborate in terms van hoe die situation geraak het by die huis, man, toe jy begin het te like jou relationship met jou moeders, met jou siblings daar om jou, sy begin te mos nou te tik, want sy het nou gesê, die feeling van tik maak, dat sy so gevoel het, en jou eerste hit, en verstaan, dus nou wat het hy gemaakt by die huis, hy was nog een jong man, man. Kaya kita rin kita week ko sino na kasi yang kami na nila support to kaya kita mga acting down ay si acting down ay Verloor jou week en so. Hindi ako pinsa na ay maamo orang ni kaya pinsa ko rin at tuwas pati makan yawan hindi na ang yawan sa dekat yung hindi na ikaw ang kanya pagkawan na sa kasi dahil yung Chuta ka. Kung tayo parang hindi kung magkakatin, station from Israel, the feeling kasi kung kaya mas pagman what's it for nila ikman sila nila na maumusin ay tayo pokoknya sila berat-berat kasi ay sabi niya pa ay sila hati malang Okay. So, kasi die verhouding by die huis, so sy was nog uitgegooi die attractie en like, hulle soek nie meer vir haar aan, sy het die gesteel by die huisie en sulke vibes en dan, according to die research, is daar baie wat gebeur, daar is baie so story, dat hulle begin hulle ouers of steel, ons het hulle begin uitgegooi. Dink jy is possible of dink jy is moontlik om te stop, you know? En dan, voor jy my antwoord, sê vir my, wat maak het so zwaar, sien jy nou, of moeilik, om te stop, sien jy nou. En wat is type van help sal het makkelijk maak? Sien jy nou, dink jy is moeilik om te stop, en wat maak het so zwaar om te stop, en dink, wat sal so te help, dink jy, markeer jy, of sal vir jou help om te stop? As jy kan jy sê, moeilik kan stop met jou goed, dat om het aan die bereik elke dag ja. En dan nu nog carrière aku kesenangan itu kijk op altijd. Ieder voor een toereik maar kan het maar liever niet meer. Maar liever nog. Right, alles gaat voor een dag. Ik heb het in lijst en dan kan ik maar praten met je wat. Dan doe ik kan ik zeggen ik is a people person. So is die fan guy in die familie. Kian, alam mo nito. Pero my coach, like, cuma mula kan para pun itu saya. Maka dia boleh lepas. Kalau buku ini tu alas. Nou wat het type van jaap dan jy self vir jou gejaap het? Type van jaap? In die tyd, kyk ek praat met actually in die tyd toe sy begin, toe sy moest kyk iets, sy moest nou eerst begin roekeruit, eerste hit is die jou kop, wat dinge gaan die mekaar by die huis, jou coding en wat, nou, achterna toe kom leer sy moest dis nie van my nie, of miskien sy spijt achterna vir ding, so wat dink sy miskien sal vir jou gejaap het in die tyd, soos sy sê, soos ek op dit kan verstaan, sy het gepraat van jou vriende ook, wat ek gedoen het en dit het kwaai gelijk. So dink jy miskien dat jy different vriende groep moet gehet het, of een vriende kring gehet het, of different influencers gehet het, miskien klomp sokke vriende om jou gehet het, of vriende wat songs maak, soos my vandag, of enig iets anders dan besides te verstaan, dink jy miskien dat, wat so, like, wat dink jy, wat sal beter gewees het vir jou?
Hmm. De bos gefrit me uit. Partijpaten. Lijkt allemaal slapen in de nacht en jasses. Guidance. You know. Je kan niet deel met mijn familie, want hoe kom alles zal het zien, ja, wat de goal zal ik willen inpikken in de community. Ken, alaman ito. Die is even oos, man. Dus man, toen we gegeven, je kan niet zitten dan weer met de stoel hier. In mijn babas of langs. Dat hoef je hem te maken naar snijden en die pijpen van jaren. Nee, op het dakje. Zie je nog met meer kracht en alleen dan hoe ze in je hart zo. Maar het is niet zo met twee koppen in te. Maar ja, als ik daar ben, wat daar gebeurt, ik zou wel die dingen verloren. Zie je nou, behalve joh, wat staan op het af. Al de kracht op en hoe kan ik daar één minuut die op mijn verlaten. Zij zal niet. Zie je zo, die pijpen maar nou. In real life. On behalf of the People's Voice, we apologize kindly for the sound interruption. As forward, we'll fix it as we technically experience some difficulties. However, though, stay tuned for the second phase of Talk on the Table, part 1.